ek speel 'n tweeling. Broers, en die een broer is 'n ou stoere boerman op die plaas en dan sy tweeling boetie is 'n homoseksuele man in Kaapstad wat 'n hair emporium het. Die hoofrol is word gespeel deur Lou Venter. Hy hy is dan die een broer op die plaas, hy gaan dood en is sy seun. Die plaas is in die moeilikheid en die seun hoor dan vind dan uit. Hy het nie geweet hy sy pa het hierdie tweeling. Dan gaan hy na Kaap toe om met hierdie oom te gaan praat, maar dan kom mens agter jy weet die tweeling het gesplit oor homofobie en dit gaan oor Vanity ook die karakter wat ek speel. Hy is nou so hy's dink as ons hom meet is hy so 63 en hy hy is baie vain. Hy wil nie die mense moet foto's oorneem van hom soos hy nou lyk nie. Hy gee foto's uit van homself wat 38 is. Mens kan maklik stereotypes skep en so, maar ek soek my altyd vir die werklikheid in die storie. Almal se storie is geldig in die lewe. So ek het dit nie approach as 'n homosexual man nie. Ek het net probeer vasstel waar sit hierdie man in sy lewe. Ek het dit verskriklik geniet en baie lekker saam met Lou gewerk, baie lekker saam met Anneke gewerk. Ek mag net vrugte eet wat natuurlik van die boom afval, anders is dit moord.